Spesifieke gebede vir 'n godly liefdeslewe deel 15. Nommer 85. Vul mekaar aan. Ek het nou onlangs een van my beste vriendinne gehelp trek en ek het in verbasing gestaan om te sien hoe die paartjie mekaar aanvul. So natuurlik en so spontaan. Die vrou rangskik die meubels, blompotte en plaas die mooiste lappies en matte in die huis. Terwyl die man die oortollige meubels vat na die stoorkamer, dit daarin aanry. En elke keer as die man terugkom van die stoorkamer, stap hy in die huis en sê, "Sjoe, dit lyk nou mooi." Hy komplimenteer haar konstant. Die een skryf nie vir die ander een voor wat om te doen nie. Hulle werk saam as 'n span. Op 'n stadium sien die man dat daar is 'n plaag mure en sorteer dit vinnig uit met gif. Terwyl die vrou die reëling tref vir hulle eerste braai in die nuwe huis. Ek glo elke paartjie het so die potensiaal om net so lekker saam te werk. Hoeveel kere sien ons nie net waar die een persoon vir die ander persoon probeer voorskryf hoe om dinge te doen nie. Mag ons meer sien, soos my vriendin se trek, in paartjies, in couples. Nommer 86. Energie soos 'n massage. Ek het nou onlangs 'n fantastiese voetmassage gehad. Tydens die massage het ek volkome ontspan. Dit was so 'n veilige hawe. En na die massering het ek sommer hoop energie gehad, want al die bloedsirkulasie was weer gereaktiveer in my liggaam. Mag die paartjies in huwelike ook sulke positiewe energie uitwerkings hê op mekaar, om vir mekaar die beste te gun en die beste vanuit mekaar te voorskyn te bring. 87. Operasie WhatsApp groepie. My ander vriendin was verlede week in vir 'n operasie. Toe het haar man 'n WhatsApp groepie gestig om met al haar vriendinne en die familie te kommunikeer oor haar herstel. Dit was vir my so kosbaar. Nie net was hy volkome daar vir haar ondersteuning nie, soos wat die mense beloof en sickness and in health, maar ook vir die welbehae en geruststelling van haar vriendinne wat soveel vir haar omgegee het. Mag ons elkeen in elke verhouding en huwelike so na addisionele maniere soek om te sê, ek gee om vir jou, ek is hier vir jou, ek wil jou ondersteun. Long and boring, no one can lift a damn thing. It's full of charts and facts and figures and instructions for dancing, but I love it when you read to me. Music in it. In fact, that's where music comes from. Some of it's just transcendental. Some of it's just really. 88. The Book of Love. Hierdie is seker vir my een van die mooiste liefdesliedjies. Laat God vir ons elke dag 'n nuwe hoofstuk plant, diep in ons gees, wat ons kan skryf van the Book of Love. Nuwe romantiese metodes om dieper te connect met ons metgeselle en eggenote. Nuwe avonture om op te gaan. Ek is nog steeds besig om Shantaram te lees. En as die skrywer so 'n avontuur kon gehad het terwyl hy 'n vlugteling was, weet ek net God kan ons nog meer oorvloedig seën met soveel meer romantiese stories om elke dag 'n hoofstuk te skryf in ons Book of Love. 89. Help mekaar se vriende.
Ek het nou onlangs besluit om raadgewers en intercessors aan te stel in my eie persoonlike lewe. Ek het 'n afspraak gemaak met my vriendin en haar man om hulle te gaan sien oor 'n spesifieke saak. Die man het my sommer oorgenooi vir aandete. Terwyl hy die lekkerste chicken schnitzels vir ons gemaak het, kon ek en my vriendin te lekker sit en gesels. Ek het soos 'n ware prinsesie gevoel die aand, met al hulle omgee, gasvryheid, wysheid en raad. Mag ons ook weer eens, net soos die operasieverhaal, so aktiewe maniere soek om 'n mekaar se lewens meer helder en meer kleurvol te maak. Dankie vir julle, julle weet wie julle is. 90. Loyaliteit en vertroue. Ek het al ontelbare hoeveelheid stories gehoor van infidelity. Net soos in die toneel in War Room waar die vrou ook gebid het dat haar man loyaal bly aan haar en net aan haar. Toe kry hy som op daardie oomblik 'n maagvirus terwyl hy op 'n date is met 'n ander vrou. So bid ek ook nou vir radikale ingryping van God af om al die derde partye bande te breek sodat die loyaliteit en vertroue weer 1000-voudig sal terugkeer in verhoudings en huwelike.